kan jou Bybel vir my oopmaak. Ek wil vanmôre gaan ek met ons 'n teaching gee. So vanmôre is 'n teaching. Okay, so jy moet mooi oplet. Maak vir jou notas. Vat vir jou, dit gaan vir jou baie beteken. Baie van julle gaan dalk dink, "Ag, Henk, dis dalk nou nie vir my op toepassing nie," maar glo vir my, jy gaan een of ander tyd in jou lewe hiermee te doen kry. Ek kry op 'n daaglikse baie basis hiermee te doen. Maar hooplik gaan hierdie jou vandag leer en dit gaan jou help om te kan onderskei. Nou, jy kan jou Bybel vir my oopmaak daarso in twee plekke. Eerstens in Kolossense hoofstuk 1. En dan kan jy ook vir my jou Bybel oopmaak daarso in Romeine hoofstuk 6. Kolossense hoofstuk 1 en Romeine hoofstuk 6. Nou, ons gaan braaf vandag, omdat dit teaching is, gaan ons baie Bybel lees. Nou ja, so jy moet maar notas vat. Wat ek gaan doen is, ek gaan vir julle al die skrifte lees. So ons gaan ook nie elkeen te blaan nie, want hier is 'n hele paar teksverse vandag. Maar skryf dit vir jou neer, maar wat jy moet doen is, as ek jou net 'n bietjie karaat gee vanmôre, hier is vanmôre 'n teaching, okay? So dit gaan jou help om beter te kan onderskei. Skryf dan vir jou die skrifte neer. Nou wat jy moet doen is van daai teksgedeeltes, dan gaan jy nou vanaand met jou Bybelstudie of wanneer jy ook al jou Bybelstudie dan doen vanmiddag, vanaand, wanneer ook al, dan gaan jy weer deur al daai verse, gaan merk dit vir jou in jou Bybel en maak vir jou maar notas soos wat ons gaan deur hierdie lesing vanmôre, want ek weet dit gaan, jy gaan een of ander tyd hiermee te doen kry. Okay, dis glo vir my jy gaan. Nou goed, kom ons gaan lees daarsoos saam Kolossense hoofstuk 1. Gaan ons drie verse saam lees van vers 21 tot en met vers 23. Kolossense 1 vers 21 tot 23. Ook julle wat vroeër vervreemd was en vyandige gesind deur die bose werke. So merk daai vir onderstreep maar vir jou vyandige gesind deur die bose werke. So hier sê hy vir ons was voorheen wat? God vyandige gesind deur die bose werke. Toe jy onbekeerd was, maar voordat jou hart en lewe vir die Here gegee het. Wat was jou motief om te lewe? Sonde. Jy het vir die sonde geleef. Jy alles wat jy gedoen het, het jy gedoen om die begeerlikhede van die vlees te bevredig. Hy sê, ook julle wat vroeër vervreemd was en vyandige gesind deur die bose werke, het hy nou versoen in die liggaam van sy vlees deur die dood, om julle te heilig en sonder gebrek, onderstreep vir jou, heilig en sonder gebrek, en onberispelik voor hom te stel. Nou wat beteken dit heilig, sonder gebrek en onberispelik? Wat beteken dit? God wil jou heilig sien. Hy wil jou siel in onberispelik beteken, daar's niks fout nie. Alles is in orde. Dis hoe God jou wil hê. Dat jy heilig, sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. As julle ten minste gegrond, nou onderstreep hierdie vir jou, as julle ten minste gegrond, onderstreep vir die woord gegrond, en vas bly in die geloof. So as julle ten minste gegrond en vas bly in die geloof, wat sê hy? Jy moet geanker wees en jy moet vas bly in die geloof en julle nie laat afbring van die hoop van die evangelie nie. Wat beteken dat hy laat afbring van die hoop van die evangelie? Hy wil nie hê dat jy jou rug op Jesus moet draai nie. Hy wil nie hê dat jy moet terugval in sonde nie. Hy wil nie hê, nou kom al hierdie teaching in die wêreld van once saved, always saved. As jy ooit daai leerstelling hoor van once saved, always saved, dis 'n onbybelse leerstelling. Weet julle wat, ek wil vir julle sê, daar's sekere groepe daar op Facebook wat by uit basyn as 'n vals profeet, en ooh, julle moet hierdie vals profeet is nie, omdat ek preek teen once saved, always saved. Die Bybel sê, dit is verkeerd. Nie ek nie, die woord van God sê. Kom ek weer sê, net Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, sodat God sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wie in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar ewige lewe kan hê. Mense kan verlore gaan. Hoe gaan mense verlore as hulle rug draai op Jesus? Maar hulle kom en hulle sê hulle vir jou, as jy nou Jesus aangeneem het, gaan kyk gerus daai leerstelling wat daai teaching wat gedoen oor die once saved always saved. As jy Jesus aangeneem het, dan kan jy nooit, jy kan nie jou saligheid verloor nie. Maak nie saak wat jy doen nie. Al val jy terug in jou sonde, al draai jou rug op Jesus, al drie, jy kan nie terugval in sonde nie. Dis 'n leuen. As jy nie Jesus het nie, as jy Jesus verloon, jy het vrye wil gekry. Wat hulle mis is vrye wil. Jy kan kies of jy jou rug op Jesus wil draai of nie. Dan gaan hy verder, hy sê,
God lê dat ons moet vasbly in die geloof, nie laat afbring van die hoop van die evangelie nie. So, as hy daar so sê, kan jy jouself afbring van die hoop van die evangelie? Ja, so, volgens die vers ja. Ween is, dat kanseleer dat once saved, always saved. Wat jylle gehoor het en wat verkondig is in die ganse mensdom onder die hemel, waarvan ek Paulus 'n dienaar geword het. Nou wat het Paulus geskryf daar? Paulus het die evangelie verkondig, die openbaring van die kruis, die boodskap van die kruis. Nou baie saam met nou Romeine 6 toe. So, jy kan sien, mense kan wegval van hulle saligheid af. Dan sê die mense, dan sê die teasing, nee, jy kan jou saligheid verloor nie. Dis nie wat die woord sê nie. En dis Paulus wat het geskryf het, so by the way. Romeine hoofstuk 6, weet jy wat is eigenlijk hierdie ouens wat die once saved, ek wil vir jou sê, weet jy wat is die hele motief van die once saved, always saved? Hulle wil in hulle sonde bly wandel, en hulle wil hulle sonde regverdig, hulle gebruik die genade as 'n dekmantel vir hulle sonde. Hulle blaf hulle self, om hulle self te oortuig, dat ek kan nie my saligheid verloor, so, dit wat ek maar doen, dis dat ek kan aangaan en doen, en lewe wat ek doen, ek hoef nie te change nie. Dis hulle probleem. En dan maak jy sê, hulle gebruik die once saved, always saved leerstelling, as 'n dekmantel vir die sonde. Dis al wat het is. Romeine 6, nou lees ons daar, ons gaan gelees daar vanaf vers 1, tot en met vers 4, en dan weer vanaf vers 11 tot vers 23. Romeine 6 vanaf vers 1 tot en met vers 4. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Hier antwoord hy precies dit wat ek net gesê het. Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Hy sê, nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle net, ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, en sy dood gedoop is nie. Ons is saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. So wat is die hele doel van die evangelie? God wil hê ons moet in 'n nuwe lewe wandel. Hy wil hê ons moet die sonde breek. Ons moet nie daarin wandel nie, ons moet nie daarmee te doen nie, ons moet nie terugval in sonde nie. Hy wil ons juist heilig en onberispelik hê. Nou gaan ons af vanaf vers 11 tot en met vers 23. Romeine 6 vanaf vers 11 tot en met vers 23. So moet julle ook reken, dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus, Jesus ons Here. Laat die sonde dan in julle sterflike lichaam nie heers, dat julle aan sy begeerlik julle gehoorsaam sou wees, onderstreep by vers vir jou. Laat die sonde in julle sterflike lichaam nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. So wat sê, sonde kan in jou lichaam heers, en jy kan ingee, maar hy sê, laat die sonde dan julle sterk lichaam nie heers, julle aan sy geestelike gehoorsaam wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde, as werktuie van die ongeregtigheid nie. So hy sê vir jou, jy moenie eers 'n gap gee vir die sonde nie, jy moet dit nie gaan doen nie, jy moet jou eers beskikbaar stel daarvoor nie, maar stel julle self tot beskikking van God, as mense wat uit die dode lewend geword het. Hy sê, omdat jy wedergebore is, nou moet jy God behaag, lewe vir die Here. En julle leer as werktuie van die geregtigheid in diens van God. Sy dien die Here, breek met die sonde. Moenie jouself, moenie jou liggaam stel as 'n werktuig van die sonde. Nou is daar sekere geloofsgroepe wat sê sonde in die vlees is nie sonde, is net sonde in die gees wat sonde is. Ek gaan nie eers daarop ingaan nie. En dan bel hulle my weer 3 uur in die oggend en vloek my. Maar daar bestaan nie soos sonde in die gees nie. Die sonde wat jy doen is in die vlees. Dan is die begeerlike van die vlees. Wys my wat is sonde in die gees. Hoe sondig jy in die gees? Dis jou gees wat vrot is, wat dan veroorsaak dat jy in die vlees sondig. Die werke van die vlees is geopenbaar. Die vrug van die gees is totaal en al iets anders. Dan gaan hy vir, so hy sê so vir julle dan, wat sy vers is ons nou? Vers 14, want die sonde sal julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Wat dan? Sal ons sonde doen, omdat ons nie onder die wet is, maar onder die genade? Nee, stellig nie. Weet julle nie aan wie julle self as diensknegte tot beskikking stel, om gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie. So hy sê, as jy jou liggaam stel beskikbaar vir die sonde, dan is jy gehoorsaam aan die sonde, en aan wie, as jy ongehoorsaam is aan God, aan wie is jy gehoorsaam? Aan die
duivel. Dat is het twee, aan wie gehoorzaam kan wees. Als je ongehoorzaam is aan God, is je gehoorzaam aan die duivel. Hij sê, of jylle dienstleggers van hom aan wie jylle gehoorzaam is, nie of van die sonde tot die dood, of van die gehoorzaamheid tot gerechtigheid. So hy sê, jy kan die twee kies. Jy is of gehoorzaam van die sonde tot die dood, want hy sê daar in vers 23, gaan ons nou sê, die loon van die sonde is die dood. Hy sê, of jy kan gehoorzaam wees tot die gerechtigheid. So jy kan of gehoorzaam wees in die sonde, en het lei naar die dood toe, of jy kan gehoorzaam wees in die gerechtigheid, wat lei tot die ewige lewe. Nou gaan hy vers 17. Maar ons dank God dat jylle wel diensknegte van die sonde was, maar van harte gehoorzaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan jylle oorgelever is. So hy sê, jy het tot bekering gekom. En vrygemaak van die sonde, want hoe is jy vrygekom van die sonde? Door jy geloof en vertrouwen te plaas in Jesus Christus, sy offerande neem, het jylle dienstbaar geword aan die gerechtigheid. So nou, omdat ek weergebore is, omdat ek in Jesus behoort, nou moet ek dienstbaar wees in die gerechtigheid. En ek spreek meesterkerwijs terwille van die swakheid van jylle vlees, van net soos jylle lede dienstbaar gestel het aan die onreinheid en wetteloosheid om wetteloos te wees, so moet jylle nou jylle lede dienstbaar stel aan die gerechtigheid tot heiligmaking. So hy sê, soos jy die sonde gedien het, moet jy nou die Here dien en jy moet heiligmaking lewe. Want toe jylle diensknegte was van die sonde, was jylle vry van die gerechtigheid. So hy sê, toe jy die sonde gedien het, het jy nie gerechtigheid gehad nie. Jy was weg van God af. So daar is nie een middelpad nie, daar is nie een middelpad nie, dis of reg of weg, ne? Want toe jylle deze dag was jylle vry van die gerechtigheid, wat er vlug het jylle dan toe gehad van die dinge waar jylle nou skaam? Want die uiteinde daarvan is die dood. Maar nou dat jylle vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan God, het jylle vrug tot heiligmaking uiteindelik die ewige lewe. Want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die lewe, die ewige lewe in Christus Jesus onze Heere. Nou vanmorgen sy boodskap sy titel, as ek vanmorgen sy boodskap een titel kan gee, wil ek eindelijk die vraag vra, is dit sonde? Nou, hoe kom ek hier die vraag so vra? Ek kry amper elke dag die vraag, pastoor, is dit sonde? Is dit sonde as ek dit doen? Is dit sonde as ek so maak? Is dit sonde? Nou, ek vraag die vraag vandag, is dit sonde? So, ek wil vandag gaan kyk oor die vraag. Nou, ek kan hierdie vraag baie. Nou, ek gaan nie praat oor wat is alles sonde nie. Ek dink dit is ooglopend, want daar is te veel om te noem. Maar ek kan baie keer hierdie vraag, controversiële vraag, soos bijvoorbeeld, pastoor, is dans sonde? Is dit een saamlui sonde? Is lotto speel sonde? Ok, ek het al daar in die verlede al aangespreek, maar ek gaan nie voorbeeld, jy verstaan, ek krijg baie, pastoor, as ek hierdie liedjes luister, hierdie muziek, is dit sonde om hierdie muziek te luister? Is dit sonde om die fliek te kyk? Is dit sonde om hierdie story te kyk? Is dit sonde om dit, is dit sonde? So ek wil hierdie vraag vanmorgen beantwoord, is dit sonde? So ons gaan dit nou bepaal vanmorgen. So dit is ook een vraag waarmee jy ook seker al te doen gekry het in jou leven, of gaan, en as jy nog nie daarmee te doen gekry, gaan jy daarmee te doen kry. Waar jy, of jy het jy self al seker al die vraag afgevra, ek wonder of dit sonde is. Ek wonder of as ek so maak, of dit gaan sonde, of ek gaan sondig, of wat. Ek weet nie of ek hier anders te eerder is wat ek al met dit gesê, maar ek kry dit elke dag, is dit sonde. So vandag is die teaching, wat ons gaan onderskui, ek gaan jou vandag leer, hoe om te onderskui of iets sonde is of nie. Ok, dis waar vandag sy boodskap gaan. Nou, ek het so 10 toetse, wat ons gaan toets, wat of jou gaan wys, of iets sonde is of nie. Maar voordat ons by die toetse gaan kom, wil ek eers een paar belangrike vraagies vraag wat jy vir jouself moet afvra. So, voordat jy nou gaan bepaal, jy vraag nou die vraag, kom ons gestel nou, jy vraag nou die vraag, is dit of dit sonde? Nou moet jy eers vir jouself die vraag haal, voordat jy die toetsen gaan doen, om te kyk of die ding sonde is, moet jy eers vir jouself een paar vraag vraag, wat jy eers vir jouself moet beantwoord. En van daar af, dan kan jy nou gaan kyk of die ding sonde is. Want selfs al vraag jy vir jouself die vraag en jy klaar kan bepaal of iets sonde is of nie. Dis het so vooraf. Maar die eerste vraag wat jy vir jouself moet vraag, voordat jy gaan vraag of is dit sonde, of as jy vraag is dit sonde. Eerste wat jy vir jouself moet vraag, is ek genuine een ware kind van God? Punt nummer 1. Dis die eerste vraag wat jy vir jouself moet vraag. Dis nog nie die 10 punte wat ek die toetsen gaan doen nie.
Dis is die vraag wat jy vir jouself moet vra. Is jy al 'n ware kind van God? So is ek 'n ware kind van God? Kyk, as jy nie 'n ware kind van die Here is nie, hoekom vra jy dan die vraag of is dit sonde? Ek vra eintlik daai ek vra dit so. Want alles wat jy doen, selfs jou beste, goeie, mooiste dade is vir God soos 'n vuil lap, is soos 'n vodde, is soos jou beste werke voor die Here is soos vuil vodde. Ek gaan vir julle 'n paar is 'n drie teksies gee. Jesaja 64 vers 6. Jesaja 64 vers 6. Galasiërs 3 vers 10. Galasiërs 3 vers 10. Hierdie kan jy by die huis gaan lees wat ek vir jou so gaan gee. Ek gaan dit nie vir jou nou lees nie. Galasiërs 3 vers 10. En Deuteronomium 27 vers 26. Deuteronomium 27 vers 26. So al jou beste goeie dade is voor die Here soos 'n vuil weggooi lap, né? Jou mooiste dade voor die Here tel niks. OK, so maak as ek hoe goed jy probeer wees nie, dit tel niks. Daar's slegs een ding wat die Here behaag. As jy nie in Jesus Christus is nie, beteken jou dade absoluut niks. So, ek vra jou 'n vraag, as jy 'n ware kind van God, nou vra baie mense, is dit sonde? Dan vra ek, is jy 'n ware kind van die Here? Want as jy 'n kind van die Here is, dan gaan jy al begin al klaar onderskei, maar kyk, ek wil God behaag en nie die wêreld nie. Mense wil hulle gewete sis baie keer, maar as hulle nog nie 'n kind van die Here nie. Al lewe jy hoe heilig, as jy 'n kind van die Here is nie, beteken dit niks. Hoor mooi. Al lewe jy hoe heilig, kom gou sê, weet jy wat, moslems leef ook heilig? Weet jy wat, Chinese leef ook heilig? Weet jy wat, sataniste leef ook heilig? Julle gaan ook nou dink, "Ag, ja." Maar as jy kinders van die Here nie, nou wat help dit hulle lewe heil, hulle lewe so mooi? As hulle kinders van die Here is nie, wat baar dit hulle? Wat baar dit jou? Wat baar dit jou? Jy probeer net in die vertoning in die vlees maak om mooi te lewe. Baie mense dink, omdat ek 'n goeie mens is, gaan ek hemel toe. Raai wat? Ek gaan vir jou 'n prys gee. Good people don't go to heaven. Only born again believers will inherit the kingdom of God. Good people will not go to heaven. The Pope thinks he's good. If he doesn't have Jesus, he's going to hell. Die president dink hy's 'n goeie mens. As hy nie Jesus het nie, gaan hy hel toe. Straightforward. Good people don't go to heaven. Jy kan hoeveel charity werk doen. Jy kan die mooiste werk doen. Jy kan die mooiste dinge doen. Jy kan hoeveel geld vir die kerke gee en vir welsyn gee. Jy kan kerke gaan bou. Weet jy wat? Jy kan alles doen. As jy nie in Jesus is nie, beteken dit niks. Jou goeie werke gaan jou nie hemel toe vat nie. Neem maar pastoor, ek is 'n goeie mens. Ek gaan hemel toe. Hoe hierdie ou is hemel toe, want hy is 'n goeie mens gewees. If you don't have Jesus, you have got nothing. So, dis die eerste vraag wat ek vra. Voordat jy vra is iets sonde. Wil ek eens vra as jy 'n ware kind van God. Want wat help dit? Jy wil net weet, ek wil nie sonde doen nie, maar jy is in elk geval so ver van die pad af as kan kom. Jy dien nie eers die Here nie. Wat se vertoning in die vlees wil jy probeer maak? Wie wil jy beïndruk? Wat wil jy doen? Good people don't go to heaven. Jy kan hoe heilig lewe, weet jy wat? Kan ek vir jou sê, gaan kyk, ek oordeel nie as ek dit sê, ek mag nie daai oordeel vel nie. Maar kom ons vat 'n man soos Gandhi, hy was 'n goeie man. Gaan ek julle weet wie's Gandhi nie, gaan leer die geskiedenis. Hy was 'n goeie man. Maar weet jy wat, hy was 'n Hindoe. Hy het nie Jesus geken nie. Hy het 'n ander god aanbid. Hy was hoe goed. Dit hom die hemel toe gevat nie. Maak nie saak hoe goed jy is nie. Kan die mooiste werke doen as jy nie Jesus het nie, beteken dit niks. Nou hier's vir jou teksvers, ek gaan dit vir jou lees. 1 Johannes 5. 1 Johannes 5 vers 10 tot 15. 1 Johannes 5 vers 10 tot 15. Wie in die seun van God glo, het die getuienis in homself. Hy wat God nie glo nie, het hom tot 'n leenaar gemaak, omdat hy die getuienis nie geglo het wat God aangaande sy seun getuig het nie. God het dit gesê oor Jesus, né?
En dit is die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy seun. Weet jy wat? There's no other way. There's no other way. As jy nie Jesus het nie, het jy nie die lewe nie. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Weet jy, as my so hartseer van die jode, nou die al gesien ek een video van hierdie jood, nou praat hy van hoeveel goud het hierdie een jood gegee vir die herstel van die derde tempel. En hy het soveel goud gegee om hierdie menorah te bou en al die goed. En dan sê hulle, ooh, this is a righteous man. He gave so much gold in his, and ooh, this is a holy and a righteous man. Maar wat doen hy? Hy verwerp Jesus. Daai goud beteken niks. Dit gaan hom nie een plekje inkoop in die hemel en nie. Net soos met Rooms-Katolisisme, dan dink hulle, kom en hulle ons daar so in die booth waar hulle moet gaan bely. Dan confess hulle ons daar oor die priester. Dan sê die priester, ja, gooi so twee rand daar in die box en dan is jou sonde vergewe. Ha? Jy kan nie jou inkoop in die hemel en nie. Veel mense probeer hulle self inkoop in die hemel en. Jy kan nie. As jy nie Jesus het, die beteken het niks. Dit is geskryf aan julle wat glo die naam van die Seun van God, dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, en kan glo die naam van die Seun van God. En dis die vrymoedigheid wat ons teenoor het, dat hy ons verhoor, as ons iets vra volgens sy wil. En ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat, wat ons ook al vra, ons die beres verkry wat ons van hom gevra het. Johannes 3 vers 3 en vers 5. Jesus antwoord sê vir hom, Johannes 3 vers 3 tot 5. Jesus antwoord sê vir hom, verwaar, ek sê vir as iemand nie weergebore word, die kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nicodemus sê vir hom, hoe kan die mense sy ouders gebore word? Hy kan toch nie die tweede keer die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jesus antwoord, verwaar, ek sê vir as iemand nie gebore word uit water en geest nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Jy moet weergebore wees. Dat beteken nie werke niks. Wat het Jesus gesê in Johannes 14 vers 6? Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan naar die Vader behalwe deur my nie. Nou hoor nou hierso. 1 Korintiërs 3 vers 11 tot en met vers 14. 1 Korintiërs 3 vers 11 tot 14. Want niemand kan een ander fundament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. En as iemand op die fundament bou, hoor nou hier, as iemand op die fundament, wat is die fundament? Jesus Christus, nou, hy sê, goud, silver, kostbare stene, hout, hooi, stoppel, so hy praat van goeie werke tot slechte werke, nou. Elkeen sy werk sal aan die licht kom, van die dag sal het aanwys, omdat het dier die vuur openbaar gemaakt word, en die vuur sal elkeen sy werk op die proef stel, hoe danig het is. As iemand sy werk bly staan, wat hy daarop gebouw het, sal hy loon ontvang. En dan gaan hy aan, as iemand sy werk bly staan, wat hy daarop gebouw het, sal hy loon ontvang, maar hy sê, as het verbrand word, sal hy gered word, maar hy sê soos dier vuur heen. Maar wat sê hy daar so? As jy in Christus is, dan die werk wat jy gedoen het vir die Here, dan sal jy loon daarvoor ontvang. Gaan jy nie dat red nie, maar jy gaan loon ontvang. As jy in Christus is, as jy Jesus Christus het, as jy redder sal gemaakt die verlosser. En jy doen dan die goeie werke, en jy doen, wat sê hy? Jy gaan daarvoor loon ontvang. Dis waar die 5 kroone kom, ek het al gepraat van die kroone. Jy sal loon ontvang vir dit wat jy vir die Here gedoen het. Maar daar is een kondisie. Dieselfde met die sonde, as ek vir Jesus geleef het, ek sal loon daarvoor ontvang. Om te vraag, is dit sonde? Vraag eers, is jy ware kind van God? Want wat help het jou? Jy wil mooi lewe, maar jy dien nie die Here nie. Dan help het jou niks. Of jy dien Jesus voluit, of jy dien die duivel voluit. En sê, maar omdat jy lauw is, sal ek jou uitspoeg. Dat is nie een middenweg nie. Right, kom ons gaan verder. Nou, die tweede vraag het jy jouself moet afvraag. As jy nou vraag, is dit sonde? Die eerste het ons moet gevraag, vraag eerst jouself die vraag, is ek regtige kind van die Here? Dan die tweede vraag wat jy vir jouself moet vraag, is ek gewillig om gehoorsaam te wees? Dis die tweede vraag wat jy vir jouself moet vraag. Want baie mense doppel klaar die eerste toets. Hulle wil net, hulle wil, soos wat ek sê, hulle wil weet, is dit sonde, as ek dit of dit of dit, maar hulle is so ver van die Here af. En die tweede vraag, het hulle vraag, is ek gewillig om gehoorsaam te wees? Jy sê, as ek nou hoor iets is sonde,
En ek het in my hart, of ek het my hart, ek sê, ja nie, ek is een kind van die Here. Maar is ek dan, is ek gewillig om gehoorzaam te wees aan die woord van die Here om my te verander? So, as jy nie gewillig is om deur God oortuig te word nie, hoekom vraag jy die vraag of iets sonde is? As jy vraag, is dit sonde, en die Here oortuig jy en hy sê vir jou, dit is sonde, dit is verkeerd, dan verhard jy dalk jou hart teenoor die Heilige Gees om te wil kompromieer of om jou sonde te regverdig. Ja maar. En dan wil jy jouself regverdig. Want nou vraag ek een vraag, as jy dan nou kind van die Here is, en jy stel regtig belang om te weet of iets is sonde, en jy wil regtig reg leef vir die Here, vraag jy sy vraag, as jy gewillig om gehoorzaam te wees? Ek wil sê, as jy nie gewillig om gehoorzaam te wees, jy gaan al jou probeersla, al jou goeders gaan te vergeefs wees. Gaan niks werk nie. Want wat sê hy in Jesaja 1 vers 19? Jesaja 1 vers 19. As jylle gewillig is en luister, sal jylle die goeie van die land eet. Sê, jy moet gewillig wees en jy moet luister. Dis die kondisie. Dis die kondisie met die belofte. Elke, sê gesê met my, Godse woord het kondisies. En elke conditie het een belofte. So ek moet eerst die conditie nakom, maar gaan God die belofte nakom. En hier sê, wat is die conditie, as jy gewillig is en luister, so dis die conditie, jy moet gewillig wees en luister, en wat is die belofte, dan sal jy die goeie van die land eet. Lukas 6 vers 46, ek het dit al baie gepreek in die kerk, Lukas 6 vers 46, wat noem jylle my Here, Here, en doe nie wat ek sê nie? Wat noem jylle my Here, Here, maar jylle doe nie wat ek sê nie? Hoe wil jy die Here aanroep, maar jy sê gehoorzaam om te verander nie, jy wil nie verander, jy wil nie sy woord hoor nie, jy wil het nie aanvaar nie, jy wil altyd stryd daaroor, jy wil het regverdig. Wat noem jy my Here, Here, maar jy doe nie wat ek sê nie? Handelinge 5 vers 29, Handelinge 5 vers 29, en Petrus en die apostels antwoord en sê, ons moet aan God meer gehoorzaam wees as aan die mense. So jy moet aan God meer gehoorzaam wees as aan die mense. En wat is mens? Is jy mens? Hopelijk is jy nie een alien nie. Kijk, iemand het by ons gevra, geloof ek in aliens? Sê ek nie, ja, illegal aliens. Baie illegal aliens. Iemand het my ander dag gevra, geloof ek in intelligente lewe op ander planeet, en sê ek, wel, daar is nie intelligente lewe op hierdie planeet nie. So, Johannes 16 vers 7 tot en met vers 11. Johannes 16 vers 7 tot en met vers 11. Maar ek sê vir julle die waarheid, dit is vir die verdediger dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek om na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wereld oortuig van sonde en geregtigheid en van oordeel. Van sonde omdat hulle my nie glo nie, en van geregtigheid omdat ek my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. En van oordeel omdat die owerste van hierdie wereld geoordeel is. So wat is die doel van die Heilige Gees? Is juist om jou te oortuig van sonde en ongeregtigheid. En wanneer ek een ware kind van die Here is, wanneer ek in Christus is, wanneer ek een ware kind van die Here is, waar woon die Heilige Gees? Binnen in my. En hy is gestuur, hy is uitgestort, hoekom? Om my te oortuig van sonde en ongeregtigheid. So as jy nie gewillig is om gehoorzaam te wees nie, hoekom vraag jy of is dit sonde? So as jy vraag, vanmorgen die vraag vraag, pastoor, is dit sonde? Wel, is jy gehoorzaam om te verander? Is jy gehoorzaam om oortuig te word deur die Heilige Gees? Ja, maar pastoor, ek kan nie dink dit is sonde nie, want, ja maar. Ach, dit is seker nie sonde as ek dit en dit so doen nie. Wel, is jy gewillig om gehoorzaam te wees, as die Heilige Gees jou oortuig? Kan julle sien al klaar, net by die twee toetse aan mense self, hoe baie mense al klaar die toetse dop. Net uit hulle self uit, omdat hulle houding verkeerd is daaroor. Right, nou kom ons by die derde toets wat jy jouself moet vraag. Dit onthou, hier is nog nie die 10 toetse nie, hier is nog nie vir jou wat jy vir jouself moet vraag. Ok? Die derde vraag is, as jy nou sê, ja, ek is een kind van die Here, en ek is gewillig om gehoorzaam te wees, dan vraag jy vraag, is dit sonde? Nou goed, die derde punt is, wat jy vir jouself moet vraag, is, word hierdie specifieke saak in die Bybel genoem? Word hierdie specifieke ding wat ek vraag, word pertinent in die Bybel genoem, ja of nie?
So sê die Bybel iets daaroor. Een voorbeeld hiervan, om vir julle nou te sê, as die Bybel duidelijk sê oor iets, duidelijk praat oor iets, dan is dit nie nodig om hierdie 10 toetse verder te gebruik wat ek nou vir jou gaan gee nie, want hoekom? Want as die duivel vir jou iets wil sê, gaan dit vir jou al verskuil hou. Maar as die Bybel dit duidelijk maak, hoe meer wil jy hê? Baie saam in Levitikus toe. Dan sê jy, ja, maar dit is Ou Testament, hulle kom altyd by die, mos met die goeders. Hoor het gegou hierso, ek wil vir jou sê, as die Bybel iets hier oor noem, na, dan kan ons al klaar op ons afleiding maak, of iets reg is of nie. As ek, maar stem julle saam met my, as die Bybel iets pertinent noem, dan kan ek ons afleiding maak, en sê maar, wel, as die Bybel dit pertinent noem, wat God sy mind gechanged daaroor? Want God sê, ek verander nie. Ek is gister vandag tot alle ewigheid nog dieselfde. Wat mense gewoonlik, hulle gaan nou vir julle sê, wat doen nog mense, hulle vat gewoonlik, dit wat hy die woord sê, hulle sê, maar in die Nuwe Testament is dit nie meer sonde nie. Wel, sonde is sonde. Ja. Dit nog nooit verander nie, God gaan nie sy mind change oor sonde nie. Hy sê nou, Jesus weer op Testament. Nou, ek wil gaf julle paar voorbeelde wys, na? In Levitikus hoofstuk 19. In Levitikus 19. Nou, dan ons vraag, is dit sonde as? Ek gaan een voorbeeld gee. Pastoor, is dit sonde, hier is een voorbeeld. Ek wil nie al die sondes noem, want anders al te veel. Pastoor, is dit een sonde as ek een tattoo kry? Ek kry hierdie vraag baie. Daar is 4 goed in Suid-Afrika waar jy nie mag praat nie. Eigenlijk 5 goed. Die eerste ene is, jy mag nie praat oor homoseksuele nie, jy mag nie praat oor drank nie, jy mag nie praat oor rook nie, en jy mag nie praat oor tattoos nie. En die vijfde ene is, jy mag net niks sê van rugby nie. As jy iets sê oor rugby, is jy al los. So daar is 5 dinge in Suid-Afrika wat een rol speel. Wel, ek gaan een van hulle nou aanspreek. Eigenlijk 2, ek gaan, kom ek stuur vandag die pot. Ek gaan stomme alwe. Maar is iets sonde, ne? Kom ons van tattoos. Pastoor, is het sonde om een tattoo te kry? Kom ons kijk wat sê, sê die Bybel iets pertinent daarvan? Uit die Nieuwe Testament sê, maar sê hy ook iets in die Oude Testament, maak eens ook waar het in die Bybel staan nie, sê die Bybel iets pertinent, direct daarvan. Kom ons gaan kyk. Vers 28, Levitikus 19 vers 28, Levitikus 19 vers 28. Julle mag ook terwille van het dooie geen snij in julle vlees maak nie, en geen ingeprikte tekening in julle vel maak nie. Ek is die Here. Ja. Waarvan praat hy? Nou sê die Bybel iets direct van die tattoo. Wat sê die Bybel van die tattoo? Wat sê hy van het? Wat sê die Bybel? Mag jy dit doen? Maar pastoor, in die Nuwe Testament, na. Ons is bestaan nie meer onder die wet nie. Ons is onder die goed. Wat God sy mind gechange oor dat die tattoo reg is? As hy gesê in die Oude Testament, dis verkeerd. Wat is sy mind gechanged om te sê, dis reg? Hy sê in die Nuwe Testament, jou lichaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Hy sê, wie ook al die tempel van God skend, hom sal God skend. Is jy gebore met 'n tattoo? Is jy gebore met 'n sigaret in die bek? Huh? Is jy gebore met 'n drankborrel in die hand? Maar, so die vraag is, sê die Bybel, kom ons kyk nou aan die, Levitikus 20, ek sê ons gaan die pot bykie stuur. Kom ons kyk, op vers 19, kom ons vat nog steeds hoofstuk 19, vers 31, hoofstuk 19, vers 31. Begeef julle nie tot die geeste van die afgestorwenis, en die geeste wat waar sê nie, wat soek julle om julle deur julle verontreinig nie, ek is die Here julle God. Nou kyk ons vandag op deesdae op die TV, gaan die mense na mediums toe. En of hulle gaan, ek sien baie keer die program op die TV, waar hulle ons in die huise ingaan, waar hulle ons hierdie goeders gaan soek, wat hulle sê, hierdie persoon kan nie rus kry nie. Wel, wat sê die woord van die Here hier? Begeef julle nie tot die geeste van die afgestorwenis en die geeste wat waar sê, dan kom hierdie mediums en sê, dis 'n talent wat ek van die Here gekry het. Sê die, wat sê die woord van die Here daaroor? Kom ons gaan nog ene.
Ek mag ons oor sekere dinge nie praat nie. In hoofstuk 20 vers 13. En as 'n man met 'n manspersoon gemeenskap het soos 'n mens met 'n vrou, het hulle albei iets gruweliks gedoen. Hulle moet sekerlik gedood word. Sê, pastoor, is dit sonde as ek vir Frikkie vat as my boyfriend? Ja. Nou maar in die Nuwe Testament, sê iets in die Nuwe Testament, sê die Bybel iets pertinent van, wat sê in die Nuwe Testament? Gaan kyk in Romeine 1. Nee, maar dis mosie, wat nou wil ek, onthou dit is die drie toetse wat jy jouself moet afvra. Is ek, nou wil ek vra, is ek werklik 'n ware kind van die Here? Is ek gewillig om gehoorsaam te wees, om te oortuig te word deur die Heilige Gees? Gaan ek gehoorsaam word aan die woord van die Here? En dan die derde vraag is, sê die Bybel iets, word die saak pertinent in die Bybel gesê? Dan kan ek mos aflei of iets sonde is of nie. Ja, maklik. Daar's drie toetse wat jy vir jouself moet vra. En uit daai drie uitgaan jy al reeds 'n hele klomp antwoord hê of iets sonde is of nie. En dit is nie, daai is game set and match. As die Bybel iets daaroor sê, boom, dan is dit. Maar nou is daar sekere dinge wat die Bybel nie so duidelik sê nie. Né? Daar's byvoorbeeld sekere dinge wat die Bybel nie pertinent duidelik noem nie. Kom ons vat soos dans. Hy baie gedeelte van die Bybel sê dat Dawid gedans voor die Here en nou wil ek, maar dans, sakkie sakkie boere Joel, is dit 'n sonde? Is biltong eet sonde, want die Bybel sê ons mag nie bloed eet nie. Jy weet, sulke vrae, kontroversiële vrae. Is dit sonde? Is dit weet so? Nou goed. Blaai gaan ons hierdie vers met julle ook vir julle gaan merk in julle Bybel, dan gaan ons by 10 toetse kom. Vir twyfelagtige dinge, as ek dit so kan noem. OK. Daar's 10 toetse wat jy kan gebruik om daai vraag te beantwoord. Maar voordat ons gaan, bly gaan na 1 Tessalonisense 5 toe. En ek wil hê jy moet hierdie ook in jou Bybel gaan merk en ek wil hierdie ook sommer aanspreek. So, ek het nog nie begin met die, ons is al 'n bietjie al lank besig met die diens. Ek het nog nie begin met die diens. Hierdie was nog nie die intro. OK. En julle gesê teaching is maar 'n bietjie ongelukkig lank, maar ek dink dit gaan jou tog bless. Ja, so, prys die Here. Nou, hierdie gaan baie mense help. Ek weet as vir baie kinders vir mense wat nou net tot bekering gekom het, wat nog vars in die geloof is, wat nie weet hoe moet ek onderskei nie. Hierdie kan hulle baie help. En hierdie gaan baie mense kan help. So ek weet, dis so wees maar geduldig vandag met my, okay. Dit gaan 'n bietjie dalk lank wees. Maar 1 Tessalonisense 5 en hierdie vers wil ek nou in konteks plaas. Vers 21 tot en met vers 23. 1 Tessalonisense 5 vers 21 tot 23. Beproef alle dinge, behou die goeie. Onthou julle van elke vorm van kwaad. Nou kom die mense en sê, jy sê ek moet alles toets, en dit wat nou goed is moet ek hou, maar die slegte moet ek los. Dis nie wat daai vers sê nie. Beproef. Wat beteken die woord beproef? Dit beteken nie gaan uit en gaan doen dit nie. Daai beproef is toets. Is om te sê, kyk. Beproef alle dinge. Om te sien, beoordeel alle dinge. Daai beproef alle dinge beteken, ek moet na die ding kyk. Ek sê, goed, ek sien nou hierdie ding. Nou moet ek toets, is hierdie ding? Is dit ooreenstemmend met God se woord? Is dit reg of is dit verkeerd? As dit verkeerd is, wat moet ek doen? Moet ek dit verwerp? As dit reg is, dan sê hy, behou die goeie. So as dit reg is volgens die woord van die Here, wat? Dan kan ek dit doen. Maar as dit verkeerd is, hy sê nie, gaan doen dit eers en dan besluit jy of dit verkeerd is nie, of dit sleg is nie. Mense, ek het net dagga nodig om te gaan toets, om te besef dagga is gaga nie. OK? Ek het nie drugs nodig om te gaan toets eers en op 'n haai te gaan om te besef dit is sleg vir my nie. Hoor hierso. Ek het nie 'n ek het nie nodig as ek 'n geweer het in my hand om myself eens te gaan skiet om agter te kom. Daai ding is gevaarlik nie. My common sense wat liewe Jesus my gegee het sê vir my daai vuurwapen is gevaarlik. Jy moet weet om hom te hanteer. Ek hoef nie rotgif te gaan drink om dit gaan toets of is dit verkeerd nie en of gaan ek siek word hiervan nie.
Hoe stupid moet jy wees? Om so te redeneer. Dan beteken dat beproef alle dinge, behou die goeie. Right. Kom, ek geef jou my pistool, gaan toets of hy goed is of nie. Kom, ek geef jou bykie my knippes, dan gaan snij jouself, en kyk of het seer is of nie. Dis maar stupid om so te redeneer. Kom, ek geef jou gerotgif en strik nie. Dan gaan drink jy en gaan toets jou of het reg is, of jy gaan doodgaan of nie. Ha? Huh? Ek hoef nie skorrelgoed seep te drink en te proe om te weet, jy is nie eetbaar nie. Weet jy wat iets is, ek kan nie verstaan hoe kom sit hulle daar op die skorrelgoed seep borrel, dis nie vir menselike gebruik nie, moet dit nie indrink. Weet jy, van dat ek een klein sienkie was, het ek al besef, die goed nie geëet word nie. Jy verstaan ek weet. Jou kom en sê iets vir jou, ek moet die goed in my mond sit nie. Jy weet. Maar partij mense redeneer na die so nie, jy weet. So ek wil sê, as jou redenasie is van ek gaan alles toets en die goeie bou, wel dan moet jy konsekwent wees en dan moet jy al die ander goed ook gaan beproef. Ok. Jy gaan even sê, nee Henk, die kuit gaan nie vlieg nie. Precies, so jy, dit beteken jy hele redenasie is stupid. So dit is nie wat die vers sê nie. Die vers sê, toets alles aan die woord van die Here. En wanneer dit ooreenstem met die woord van God, dan kan ek het doen. Maar as dit nie ooreenstem met die woord van die Here nie, dan moet ek wegblij daar vanaf. Ek hoef nie te weet iets is, ek hoef nie iets te gaan toets om te weer sleg vir my nie. In die sin van om te probeer nie. Ek hoef nie iets te gaan probeer om te weer sleg vir my nie. Wie weet wat ek vir jou sê? Nou goed, kom ons gaan kyk na 10 toetse vir twyfelagtige dinge. Hoe kan ek dan nou weet, ek gaan vir julle tekstverse lees, en vir julle gees so jy, moet vir julle tekstverse neerskryf, as ons vannacht dier die 10 toetse gaan beweeg. Ok, so as ek nou een twyfelagtige vraag het, waar die Bybel nie heeltemal oorduidelik is nie, dan daar is een paar dinge wat ek kan gaan vra, daar is 10 vraag wat ek vir myself kan vra, en ek sê, kom ek stel hierdie ding op die proef, en dan gaan ek het beproef, en dan kan ek daarna vir my afleiding maak. En ek kan sê, ok, right, hierdie ding lyk nie of het van die Here af is nie. En as dit nie van die Here af is nie, wat moet ek daarmee doen? Ek moet het reject. Ok, right. Die eerste toets wat ek kan doen is, vra net vir jouself die vraag, of vat nou hierdie ding, is dit sonde? Wil en kan ek God daardeur verheerlik? Punt nummer 1. Wil en kan ek God daardeur verheerlik? Baie mense sal vir my vraag, Enko, is hierdie fliek wat ek kyk, is dit verkeerd? Dan antwoord ek hulle eers en sê ek, kan Jesus die fliek saam met jou kyk? Sal jy hom saam met Jesus kyk? Sal jy dit saam met die Here gaan doen? Dink jy die Here sal ook dit goedkeer? Dit waarna jy kyk? Dink jy ook die Here sal luister waarna jy luister? Nou dan sê mense, luister, daar die dag te sê, want ek nie geweet, pastoor, luister ook gewone muziek nie. Sê ek, ach, jy toch, ek is gewone mens. Ja, ek luister ook gewone muziek, maar weet jy wat, ek luister die rabbies nie. Ek luister die goed wat duivels geïnspireerd is nie. En wat ek weet is verkeerd, wat verkeerde dinge, die muziek wat ek luister is mooi goed. Dan is het ook so keer dat my mooi love, sê ek, oh no, I will always love you. Ek vat dit een voorbeeld. Hy sê ek het vir sy gul, hy is lief haal. Jy weet, dit is pas nou iets moois. Na? So, dit is daar niks meer verkeerd om een mooie liedje te luister wat mooie woorde het. Ek bijvoorbeeld is baie lief vir die ou Afrikaanse muziek. Jy weet, ek het groot geworden met Annelie van Rooyen en Karike Keesinkamp. Ek vat een voorbeeld. Wat is fout met hulle liedjes wat hulle gesing het? Dat is mooi liedjes, dat is mooi muziek. Bless Bridges, mooi liedjes gesing. Hy het een paar ander goed ook gesing, maar daar was een paar mooi goed geweest tussen in, jy weet. Maar, dit is waar die gaal van onderscheiding kom, waar ek vir die Here vra, Here, weet jy wat, ek het bijvoorbeeld toe ek gesing het, toe ek nog in die wereld was, dat ek commercieel gesing het, het ek altyd, ek weet nie of julle vir vleisbrood ken nie, ou vleisbrood, meatloaf, ne, het ek hy liedje vir hom gesing van, and I would do anything for love, en dit was een van my grootste songs geweest op my shows, maar weet jy wat sing in hy song, I'll run right into hell and back, weet jy, ek sidder as ek dink ek raak het gesing, weet jy wat, as ek wil nie, as daar nie hoor nie, jy weet, want, en hy sê, I pray to the gods of sex and drugs and rock and roll, en alle gedusie lirieke, ek wil nie aan die gemors luister nie, maar hy weet nie, toe ek onbekeerd as ek die goed gesing, dit is die erfste van alles, ek het een liedje gesing die tyd, hy was op een van my series gewees, ek het nie eens geweet wat het beteken nie, toe het ek die liedje gesing, ek het nou eens aan die dag uitgevind wat het beteken, ne,
het ek die song gesing, maar dit gaan oor hierdie ou wat kokain snuif, en hy's high, en hy's al die goed, ek sing het en die mense klap saam, en ek het die clue wat ek sê, ek dacht het hierdie ou praat van die vliegtuig met die vliegtuig, en in die meantime was hy hoog op ander plek, jy weet, en, precies, en dis wat ek sê, nou vraag myself, kan die Here die song saam met my luister, verheerlik dit die Here? Nee, weet dat, ons country muziek is ook mooi, nie? Want as jy country muziek achteruit luister, dan krijg die ou sy paard terug, sy huis terug, sy vrou terug, sy... Dat is niet so grappie, oké, okay. Maar in elk geval, maar vrou jezelf die vraag, kan, gaan die liekie die Heere verheerlik? Of verheerlik het die Heere nie? Maak het, kan, sal Jesus dit saam met my luister, sal Jesus dit saam met my kyk, sal die Heere saam met jou vliek, ek wil die Heere sy naam elke twee minuut of elke minuut eindelijk gebruik, en OMG, en oh my God, en Jesus Christ, en alles van links tot voor, sal die Heere dit goedkeer? Sal die Heere dit goedkeer, as dit net een gerond slaperij en een gerond hoererij is, sal die Heere die program goedkeer, of die fliek goedkeer? Vraag jezelf die vraag af. Wil en kan ik God daardoor verheerlik? Sal dit die Heere sy goedkeuring wegdra? Weet jy, daar is bitter min flieks vandag, wat die Heere sy goedkeuring wegdra. Ek bijvoorbeeld is weer baie lief vir die ou Afrikaanse flieks. Dit klink of ek oud tyd is, maar ek is maar die flieks. Want die flieks is, wat daar komt Tante Ali, en die, dit is nog mooi, daar is jy gevloekerij in nie, en dit is nog mooi flieks, en dit is raar, ek sal goed oor en oor en oor kyk. En dit was mooi flieks, dit was ordentlike flieks gewees. Weet jy, kom ek julle vertel, toe Dianka baie klein was, dan gaan ek bietjie so, sy was omtrent so 5, 6 jaar oud gewees, het ons die Disney Channel gehad, ne? En sy, of Disney Junior, ek weet nie so wat sy channel was het gewees nie. En sy het altyd gekyk, en yes, daar was allerhande stories daarop gewees van, in een hand sit ek saam met haar daar en kyk, jyne mense, ek het amper my die horries gekry. Ja, toe is dit net hekse, en is dit towerij, en het is net duivels, en dat is letterlijk al die goed, en ek het graag gesê, jy kyk hier weer, hy gemors, en ek raak kanaal afgesit. So, dat is die manier. Kom ek julle gauw, ek het al die getuienis gedeel, ek weet, ek bly nou vast op hierdie punt, maar ek wil julle gauw getuienis ook deel van dit wat met my gebeur het. Ek kan uit myself uit praat. Ek het dit al getuig, maar ek wil wees vir terwille van die mense wat het nog nie gehoor het, die wil ek het ook getuig weet. Ek het een tyd, nou ek kyk, as al wat ek kyk op die TV regtig, jy kan maar enige tyd by my huis instap, jy kan maar welkom te kyk, daar is twee goed wat altyd op my TV sal wees, as my TV aan is. Dis of cricket, of F1. Dis dit. dis, hy is permanent op cricket of F1, dis al wat ek kyk. Ek kyk hier regtig, stories en hy goed is rarig nie. Maar in elk geval, maar die een dag sit ek so en ons ek verveeld, as jy die cricket game is, dat klop highlights dat hulle oor en oor en oor wees, ek is een bykie verveeld met dit, en ek brouw so dier die kanale, baie maal, ek weet of jy ook so maak, en brouw so maar net so dier die kanale om te kyk, is daar iets interessants. Ek like bijvoorbeeld Discovery Channel, of hy goed is wat hulle, of die wat hulle die lost treasure soek, en julle, dit het ek al vir julle vertel, of soek goed, ek like van soek interessante goed, geskiedkundige goed, like ek ook baie, ek is mal oor geskiedenis, so, sikke type goeders like het. Maar in elk geval, en ek brouw so dier die kanale, en ek kom daar op een kanaal af van hierdie waar die moorde so oplos. Dus dit is so channel waar as helemaal as een moord gepleeg, hierdie ouwe nou, hy was een serial killer, en dan hulle nou, dan wys hulle nou die politie die saak onderzoek, en dan die bewijse, en hoe het hulle op die einde van die dag hierdie ouwe nou gevang, en die weet, die ding. En ek begin toe nou hierdie channel, dit is nou vir my verskrikkelijk interessant, jy weet, soos van, ja, hierdie ouwens is kreeg, ek geloof kreatief kan partij kriminele wees nie, hoor. Maar in elk geval, en nou kyk ek hierdie story, en dit is, en seker vir 'n maand lang kyk ek hierdie story, elke aand sit ek voor die channel. Jyne mense, na die maand, kom ek eendag achter, maar ek begin depressief te raak. Rarig, en ek is in het wendig so depressief, maar ek begin depressief te raak. Ek het selfmoord gedagtes, ek wil myself net doodmaak, ek wil net, ek is agressief, ek is geïrriteerd, ek kan nie slaap, ek krijg nachtmerries, ek weet nie wat die heen gaan aan nie, ek is nie myself nie, ne? En ek is baie geïrriteerd en gespanne en, yes, en dan gaan sit ek al, en as ek so voel, gaan sit ek al voor die TV, dan kyk ek die channel, jy weet.
En een aand sit ek weer die kanaal so aan en ek sit dan kyk en ek voel weer so en ek het weer, ek voel weer so depressief en alles en ek vra vir die Here, hoekom voel ek so? Ek het nog nooit so gevoel nie. Wat gaan nou aan? Wat het nou gebeur? En die Here sê vir my, kyk waarna kyk jy. En weet jy, daar gaan hy liggie aan. Ping! Ek sê, daar is niks fout met die kanaal, dit is een boord wat hulle oplos. Maar kyk die gees waar het drijf. Daar is een gees achter hy goed. En die Here sê vir my, kyk waarna kyk jy, dit beïnvloed jou. Want nou raak jy depressief, jy raak down, jy raak agressief, jy kry selfmoordgedagtes, jy het al die goed. Waarna kyk jy? Dit verheerlik my nie. En weet jy, dit was die laaste, ek het nooit raak, letterlik ek raak in al afgesluit, ek het vir gesê, hier, ek is jammer, en weet jy wat, ek is onmiddellik ontslaaf van my gevoel. Toe ek het blij voor die Here en ek sê, hier, ek is jammer, vergewe my, weg is dit. En ek het nooit vir die kanaal gecheck. As ek voorbij gaan, ek braas om voorbij. Ek wil eers daarop gaan nie. Waarna kyk jy? So wil en kan die God daardeur verheerlik. Dis die eerste toets, ne? Kom ons kyk gauw, het sê 1 Korintiërs 10 vers 31. Ek het 'n bietjie baie tyd op hierdie ene opgevat, maar ek glo is belangrik. 1 Korintiërs 10 vers 31. Of julle dan eet of drink of enige iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Doen alles tot verheerliking van God. Na? Kolossense 3 vers 23, Kolossense 3 vers 23 tot en met vers 25, Kolossense 3 vers 23 tot 25. En wat julle ook al doen, doen het van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Jesus Christus. Maar wie onreg doen, sal die onreg wat hy gedoen het terug ontvang. En daar is geen aanneming van die persoon nie. Wat sê daar? Wat hy saai, sal hy maai. Wat jy saai, want jou oë is die vensters van jou siel, van jou hart, en hy sê, bewaar jou hart, meer is alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. So vrou jyself, wil en kan ek God daardeur verheerlik? Dit wat ek doen, as ek, pastor, is dit verkeerd om vanaand te gaan dans, daar nie, jo, kan ek God daardeur verheerlik? Gaan die Here, ek sê nie dans, ek sê nie, ek wil nie vir jou sê wat sonde wat sê, ek wil vir jou sê, hoe moet jy, vir jouself, jou eie oordeel gebruik, dis is soldat jy dien die Here, net so wat ek die Here dien, jy, dis is saak tussen jou en God, maar hoe gaan het jou help, om die besluit te kan neem? Ok, nou die tweede punt hoe ek kan toets, vir twyfelagtige dinge, is dit een las in my geestelike lewe, of gaan het my geestelike lewe beïnvloed, of gaan my geestelike lewe daaronder lei, so is dit een las in my geestelike lewe, die tweede vraag, gaan het my geestelike lewe beïnvloed, en gaan my geestelike lewe daaronder lei. So, dis, onthou wat ek nou net vir jou getuig het, was dit een las vir my, was dit die wat ek gekyk het, was dit een las vir my geestelike lewe? Het my geestelike lewe daaronder gelei? Weet julle wat? Ek het in die tyd vir die program gekyk het, ek kon nie bid nie, ek kon nie Bybel lees nie, my hele geestelike lewe het in een gestort daar, ek kon nie die stem van die Here hoor nie, weet jy, ek het meer tyd daar voor die program gespandeer, as ek met die Here spandeer het. Na? So, is dit een last van my geestelike lewe? Gaan my geestelike lewe daar onder lei? Of gaan my geestelike lewe daardoor beïnvloed word? En sien, so is dit een sonde as, pastor, is dit een sonde as ek dit of dit of dat? Wel, gaan jou geestelike lewe daardoor beïnvloed word? Gaan dit een invloed hê op jou? Gaan dit een last wees? Gaan dit een last wees in jou geestelike lewe? Gaan dit een hindernis wees in jou geestelike lewe? Wow, dit is al klaar een groot antwoord daai. En as dit een hindernis is, dan weet jy, dis die nie wil van die Here nie. Hebreërs 12, vanaf vers 1 tot en met vers 4, ek ben nou vinnig, want ek praat te baie, Hebreërs 12, vanaf vers 1 tot en met vers 4, daarom dan, terwijl ons so'n groot wolk van getuies rondom ons het, luister hier, laat ons ook elke las aflei, en die sonde wat ons so makkelijk omring, en met volharding die wedloop wat voor ons lê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman, die voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdraaid, die skande verag het, en wie aan die regterkant van die troon van God gaan sit het, want jylle moet ag gee op hom, wat so teespraak van die sondaars teen hom verdraaid, so dat jylle en jylle siele nie vermoeid word en verslap nie, jylle het nog nie ten bloede weerstand toe gebied, in jylle strijd teen die sonde nie. En jy al ten bloede weerstand gebied in sonde, laat jy al bloei, want jy nog nie genoeg weerstand gebied in sonde nie. Matteus 18 vers 7 tot 9, Matteus 18 vers 7 tot 9, wee die wereld weens die struikelblokke,
Want het is noodzakelijk dat die struikelblokken komen, maar wie die mens door wie die struikelblok komt. Wat sê die woord vir hier ook vir ons daar, so in ander gedeelte, in Habakkuk sê ons, wee hom wat aan sy naaste drank gee. Wat dat sê hier so, maar wee die mens door wie die struikelblok kom. En as jou, kyk hier, en as jou hand of jou voet jou laat struikel, kap het af, en gooi dit weg van jou af. Dit is vir jou beter om in die lewe in te gaan krepel of vermink, as om twee hande of voete te, in die ewige, om in die ewige vuur gewerd te word. En as jou, as je oog jou laat struikel, ruk het uit, werp het weg van jou af. Dit is vir jou beter om met een oog je leven in te gaan, as om twee oog te in die helse vier gewerd te word. En Marcus dan sê daar so, waar die worm nie sterf en die vier nie uitgeblis word nie. Romeine 6 vers 12. Romeine 6 vers 12. Laat die sonde dan in julle sterflike lichaam nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsam sou wees nie. So, vraag vir jouself, is dit 'n las in my geestelike lewe? Romeine 13 vers 14. Romeine 13 vers 14. Maar beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. Galasiërs 5 vers 24. Galasiërs 5 vers 24. Maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. So right, dit was die tweede punt. Die derde punt, wat ek vir myself vraag, maar is dit sonde? Vraag dan vir die derde vraag, kan hierdie ding tot sonde lei? Kan hierdie ding tot sonde lei? Kan dit lei tot sonde? Na? So, hierdie ding wat ek gaan doen, kan het veroorsaak dat die uitvloeisel daarvan gaan opeindig in sonde? Na? Daar is die vraag te doen, so, kan hierdie ding tot sonde, kan hierdie ding veroorsaak dat ek gaan sondig, en gaan het lei, en opeindig gaan sondig. Ek gaan nie uitbrei op daar nie, want daar is te veel wat het kan doen. Onthou die duivel kom soos engel van die lig, ja. Matteus 5 vers 28 tot en met vers 30. Matteus 5 vers 28 tot 30. Maar ek sê vir julle dat elke wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egsbreek gepleeg het. So kan hierdie ding lei tot sonde. Ek kyk, hoe papa maar vanaand, wat gaan die uitvloeisel daarvan wees? So is het sonde om net na een vrou te kyk? Pastoor, is jy nie fout om net na een vrou te kyk? As jy nou kyk en na begeer, wat sê die woord van die Here? Jy het al klaar in jou hart egsbreek gepleeg. Dit kan lei na sonde toe. As jy regteroog jy dan laat struikel, ek het ons nou net gesê, ek het vir jou uit, gooi dit weg van jou af. Dit is vir jou beter om, laat een van die leer vergaan, as om jou hele lichaam in die hel gewerd te word. Ne? Dan sê dit daar in vers 30 ook. Romeine 13 vers 14, wat ek ook nou gelees het, beklee hulle met die Here Jesus Christus, maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. En dan sê Efesiërs 4 vers 27, Efesiërs 4 vers 27, gee aan die duivel geen plek nie. Gee aan die duivel geen plek nie. Moenie gaan soek vir die onsins nie, moenie gaan soek vir moeilikheid nie. Weet jy, baie mense sal sê, ek soek nie vir moeilikheid, die moeilikheid soek vir my. Ha? Party mense is 'n magneet vir moeilikheid. Ek wil sê, die hele ding wat ek veel wil probeer sê, is net so van, gee aan die duivel geen plek nie. As jy aan die duivel plek gee, gaan dit vat. Ag pastor, ek sal nou nie, ek weet ek al uit, maar ek sal toch nie val daarvoor nie. Famous last words, hy wie meen wat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Famous last words. Almal het so gesê wat geval het in sonde, ag ek sal nie val in sonde nie. Ek wil vir jou sê, die duivel is ouer as jy is, baie slimmer as jy is. Hy weet hoe om jou te vang. Spreuke 4 vers 23 tot 27. Excuse julle, ek weet dit gaan bietjie lank, maar ek hoop het bless julle. Ja, halleluja. Spreuke 4 vers 23 tot 27. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaak moet word. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. Verwyder van jou die valsheid van mond. Hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe. Laat jou oor reg uitkyk en jou ooglede hulle reg voor jou uithou. Maak die pad van jou voet gelyk en laat al jou weer vas wees. Wyk nie regs of links af nie. Hou jou voet ver van boosheid. Hoekom sal hy dit sê? Want hy weet, die woord van die Here weet, dat as jy vir die duivel 'n plek gee, gaan hy dit vat. Gee aan die duivel geen plek nie. So, vraag jouself, kan die ding lei tot sonde? Ek weet, ek het dan gepraat van dans, ek het vir julle iets genoem.
daar is een ou country liedje wat sing, dan sê die, hy sing die liedje en sê, it's just a vertical expression of horizontal desire. Ken jy die liedje? It's just a vertical, it's just a vertical expression of horizontal desire. Wat sê dit vir jou? Ja, ek gaan een baie boodskap kry op dans, kom ek antwoord gee so. Is het verkeerd van man en vrou om dan saam te dans? Nee. As jou man of jou vrou is, gaan groot. Jy verstaan wat ek vir jou sê. Maar wat sê dat iets? Is the vertical expression of horizontal desire. Maar hierdie man saam met die en sy vrou en hierdie vrou saam met die en sy man en saam met die kite vlieg nie. Ok, ek gaan net so klip in die bos gooi. Want jy verstaan wat ek bedoel. Maar ok, ek gaan nie verder gaan let, die Here self met jou oortuig van dit. Ok, so, maar geval, dan gaan ons kyk na die vierde punt. Wat, kom ons, laat nog een vers, Romeine 13 vers 14. Romeine 13 vers 14, wat ek gesê, bekleel met die Here Jesus Christus, maar geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. Ok, punt nummer 4, vierde toets wat ek kan doen. Vraag dan vir jouself, is dit so nou? Vraag vir jouself, in watse geselskap bevind ek my as ek hierdie dinge gaan doen, of hierdie dinge doen? In watse geselskap bevind ek my, as ek hierdie dinge doen? So, wie saam met my, as ek hierdie dinge doen? Is ek saam met ongelowiges? Is ek saam met ongeredde mense? So as ek sekere dinge doen, wie saam met my? Is daar al pelle van my, wat van die pad af is, wat my het probeer beïnvloed? Is daar mense wat een verkeerde invloed het op my, wat ek hierdie dinge doen, en wat gaan die uitvloeisel daarvan wees, omdat het sluit aan met die derde punt, kan hierdie dinge lei na sonde. So met wie meng ek? So, pastoor, is hierdie ding sonde? Ok, wie is allemaal betrokken daarby? Vraag vir jouself die vraag, wie is allemaal betrokken daarby? Pastoor, is dit sonde om kerk te kom en Here se naam groot te maak? Nee, wie is allemaal betrokken daarby? Maar pastoor, kan ons gaan poolspeel daar by die nightclub vanavond? Wie is allemaal betrokken daarby? Vraag vir jouself die vraag. Want kan het lei na sonde? Kan dit lei na sonde? Nie, is dit sonde nie? Vraag jouself die vraag, kan dit lei na sonde? Want as dit kan lei na sonde, moet ek nie daar wees nie. Maak het sens. Want as dit kan lei na sonde, is dit een trap. Dit is een lokval. Ek hoop het maak sens wat ek probeer sê. So wat die geselskap bevind ek by? 2 Korintiërs 6 vers 14 tot en met vers 18. 2 Korintiërs 6 vers 14 tot 18. Moenie in dieselfde juk trek saam met die ongelowiges nie. Want watter deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid? En watter gemeenskap het die lig met die duisternis? En watter ooreenstemming in Christus met Belial, of watter aandeel het die gelowige met die ongelowige? Of watter ooreenkomst het die tempel van God met die afgode? Want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het. Ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal vir my volk wees. Daarom gaan onder hulle uit en sonder julle af, spreek die Here. En raak nie aan wat onrein is nie. En ek sal julle aanneem. Ek sal vir julle vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here die Almagtige. So maklik soos dit. So met wie, wat er geselskap bevind ek my, as ek sekere dinge wil doen. Matteus 7 vers 6, Matteus 7 vers 6, moet nie wat heilig is aan die honde gee nie, en gooi nie jylle parels nie voor die varken nie, so dat hulle die miskien met hulle poote vertrap en omdraai en jylle verskeer nie. Ja, dis wat gebeur. Want dis wat gebeur op die einde van die dag. Hulle daar, ja, gaan omgedraai word, jy gaan verskeer word. 1 Korintiërs 15 vers 33, 1 Korintiërs 15 vers 33 en 34, moet nie dwaal nie, slechte gesprekke bederf goeie sedes. Wat een geselskap bevind jy jou? Wees nuchter op die rechte manier, en sondig nie, want sommige het geen kennis van God nie, en ek sê dit tot julle beskaming, sê hy daar so. Psalm 1 vers 1 en vers 2, Psalm 1 vers 1, welgeluk salig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, en nie staan op die weg van die sondaars, en nie sit in die kring van die spotters nie,
Maar sy behaas in die wet van die Here, hy oordink sy wet dag en nag. Daai hoe duideliker wil jy dit hê? Meng jou met die semels en die varke vreet jou op. Meng jou met die wêreld en waarin gaan jy val? Wat het 'n kind van God te doen met die wêreld? Wêreldse dinge, wêreldse plesier, wêreldse goeders. Sê ek nou is verkeerd om nou 'n partytjie by te woon of ding? Nee, maar vra jouself watter geselskap bevind ek my daar? Jy kan 'n keuse maak. Nou kom ons by die vyfde punt wat hom Gys ook nou aangeraak het. Nou moet jy ook self vir jou die vraag vra, is dit sonde? Lei ek ander in die versoeking deur hierdie ding? Hulle kan my versoek, ons by die vorige punt, in wisse geselskap bevind ek my, kan ek versoek word? En dan vra ek die vraag, lei ek ander in die versoeking deur hierdie ding? So as ek nou gaan val vir daai versoeking, gaan ek ander ook in die versoeking bring? Gaan ek ander mense ook laat sonde? Of al doen ek nie hierdie ding nie, gaan skep ek die geleentheid dat ander mense kan val in die versoeking? En dis wat baie mense nie reg verstaan nie, van ek is nie net vir myself moet ek oppas nie, maar ek moet ook vir my naaste oppas. Want kan ek vir my is dit ook hierdie ding onskuldig, maar wat vir die ou langs my? Na, wat, nou kom ons daar, dis wat ek sê, nou in 1 Korintiërs 8 en Romeine 14, in 1 Korintiërs 8 praat hy oor kos, hy praat hom oor vleis wat aan die afgode geoffer is, maar kom ons trek dit nou deur na alle aspekte toe van die lewe, na, alhoewel hy nou net hier praat oor kos, kom ons trek dit nou deur na alle aspekte, na enigiets, kan enigiets wat jy aan kan dink, kan het wees, want kyk na die beginsel wat hy voorhou, moet nie kyk na die items wat hy noem, kyk na die beginsel wat hy voorhou, ok, 1 Korintiërs 8 vers 8 tot en met vers 13. 1 Korintiërs 8 vers 8 tot 13. Maar die voedsel bring ons nie nader by God nie, want as ons eet, het ons geen oorvloed nie, en as ons nie eet, nie, lei ons geen gebrek nie. So hy sê, vir jou mag hierdie ding dalk useless wees. Dis sinneloos, né? Maar kyk hier, hy sê, maar pas op, dat hierdie vryheid van julle nie miskien 'n struikelblok word vir die wat swak is nie. Want as iemand jou wat kennis het aan tafel sien in 'n afgodstempel, sal sy gewete as hy 'n swak man is nie aangemoedig word om van die offervleis van die afgode te eet nie, en moet die swakke broeder vir wie Christus gesterf het, verlore gaan deur jou kennis? Maar deur so teen die broeders te sondig en hulle gewete wat swak is seer te maak, sondig jy teen Christus. Daarom as voedsel my broeder laat struikel, sal ek in die ewigheid geen vleis eet nie, om my broeder nie te laat struikel nie. So hy sê, so miskien dalk is... Ach, ek weet ek pik nou op dit, maar miskien is dans nie vir jou een sonde nie. Maar hy sal ook vir 'n ander versoeking. Het hy nie dalk in die verlede al geval, in een hoerery geval of in egbreek geval, as gevolg van sulke partytjies of sulke tipe goeders nie? Verstaan jy? En of jy doen iets wat heeltemal onskuldig is, daar is niks meer fout nie, maar die ou wat saam met jou is, het dalk, vir hom is dit 'n versoeking. Ek het dit net 'n simpel vroeger, maar stel dit in enige aspek, dan kan jy sien, vra die vraag af, lei ek iemand in die versoeking om dit te kan doen? Na? Dis soos byvoorbeeld, ek het al hierdie getuienis vertel van hierdie pastoor wat eendag in die restaurant gesit in Spur, wat hulle appetizer gedrink het en hulle het vir hom 'n wynglas gebring, die appetizer in 'n wynglas. En hy drink appetizer en toe sien een van sy gemeentelede dit, wat 'n alkoholis is. En hy sonderdag kom hy uit die kerk en hy preek oor drank en hy ou staan in die kerk en hy sê, maar wie is jy om te preek oor drank? Jy is aan een syp wijn binnen in Spur. En maak die saak wat hy kon gesê het en hoe hy probeer vir lekker is appetizer gewees, dit kon nie die overtuig dat drank verkeerd is nie, want sy dominee drink dan. Jy weet? En so die beginsel is dit, wat die beeld draad uit, is dit een struikelblok? Een kind van God moet eintlik baie versigtig gewees oor die beeld wat hy uitdra. Die beeld wat mense sien. So jy wat kennis het, jy weet, ek het nou niks verkeerd gedoen nie, maar wat sien iemand anders wat ook swak is? Nou sê ek het, nou sê jy, dis wat hulle achter die deur doen, nee man, jy mis die hele punt. As jy in geselskap is, wat gaan jy doen? Hoe gaan jy optree? Wat se beeld gaan jy uitdra? Precies, Romeine 14 vers 13. Nou praat hy weer eens hier, so kyk hier so, Romeine 14 vers 13, laat ons dan mekaar nie meer oordeel nie, maar besluit dit liever om nie die broeder een hindernis of struikelblok in die weg te leen nie. Jy wil nie een struikelblok vir iemand anders te wees nie. Ek weet en is oortuig in die Here Jesus dat niks op sigself onrein is nie, maar hy wat reken dat iets onrein is, vir hom is dit onrein.
Maar as jou broeder deur voedsel gegrie word, dan wandel jy nie meer volgens die liefde nie. Moenie deur jou voedsel om te gronderig vir wie Christus gesterf het nie. Laat dan van die goeie wat aan julle behoort nie kwaad gespreek word nie, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid, vrede, blydskap in die Heilige Gees. Want hy wat Christus hierin dien, is aan God welgevallig en met die mense geag. Laat ons dan najag wat tot vrede en onderlinge stichting dien. So hy sê so vir jou, moenie ter wille van die voedsel die werk van God afbreek nie. Alles is wel rein, maar het is verkeerd om vir een mens om te eet as dit tot aanstoot is. Bedoelende van, moenie vir een persoon een struikelblok wees nie. So ek sê, mos hier praat net van kos. Moenie dit net insien in kos nie. Sê dit in alle aspekte van die lewe. Moenie een struikelblok wees vir iemand. Jy kan, weet jy, kinders van jy kan makkelijk iemand laat struikel, as hulle nie oppas nie. Nou goed, die sesde punt, ons is nog so paar om te gaan, die sesde toets die jy kan doen, wat jy vir jouself kan vra, is die sonde. Help dit my om ander vir Christus te wen? Help hierdie saak my om mense vir Christus te wen? Of nie? So, wat sê 1 Korintiërs 9 vers 20? Kyk wat die Paulus gedoen. Paulus het soos die jode geword om hulle te wen vir Christus. By het nie gedoen wat hulle doen nie. Hy sê, vir die jode het ek soos die jode geword om die jode te wen. Vir die wat onder die wet is, soos een wat onder die wet is. Om die wat onder die wet is te wen. Vir die wat onder sonder wet is, soos een sonder wet. Al is ek nie sonder die wet van God nie, maar onder die wet van Christus. Om die wat sonder die wet is te wen. Vir die swakkes het ek soos die swakke geword om die swakke te wen. Vir almal het ek alles geword om in alle gevalle sommige te red. En ek doen dit ter wille van die evangelie, dat ek een deelgenoot daarvan kan word. En hy dan sê daar so weer in hoofstuk 10, wat ons ook gelees het, hoofstuk 10 vers 32, wees geen oorsaak van struikeling vir die jode of grieke, of vir die gemeente van God nie. Net soos ek allemaal in alles behaag, en nie my eie voordeel soek nie, maar die van die baie, so dat hulle gered kan word. So, wat soek jy? Wat vraag jy jouself die vraag? Hierdie ding wat ek gaan doen, wat ek nou wil weet, is dit sonde. Kan ek mense win vir Jesus daardeur? Deur dit te doen of daardeur betrokke te raak? Kan ek vir Jesus een getuigskrif wees? As mense my sien, kan hulle Jesus in my sien? Kan hulle sien dat ek die Here dien? Of gaan hierdie ding my getuienis skade aanrig? Gaan hierdie ding my getuienis afbreek? As ek byvoorbeeld betrokke raak in hierdie ding, gaan dit my getuienis wat ek het? Gaan dit skade dat lei, gaan dit afbreek in die werk van die Here. Maak het sens? Yes. Right, die sewende punt, wat jy jouself kan afvra, is dit sonde? Wel, is jy absoluut oortuig dat dit nie sonde is nie? Vra jouself die vraag. Is jy absoluut seker, jy wat sê algedoek is, is seker nie sonde nie, is jy absoluut seker, is jy oortuig daarvan, absoluut oortuig, dat dit die sonde is. Kan jy vir een sekere vir een feit sê, dis nie verkeerd nie. Van al die goed ek al so ver genoem het, kan die lijn aan sonde nie, kan jy vir een feit dit sê. As jy vir een feit kan sê, dit is die sonde, dit is nie verkeerd nie. Wel, kan jy vir God bely, dat dit nie sonde is nie. Kan jy vir God bely, dat dit nie sonde is nie. Onthou enige iets wat jy nie uit geloofsvertuiging doen nie, is sonde. So makkelijk is dit. Die feit dat jy reeds die vraag gevra het, is dit sonde? Sê al klaar vir jou, daar sal klaar twyfel. Die feit dat jy nie die vraag vra, is dit verkeerd? Is dit sonde as ek so of so? Sê al klaar vir jou, jy twyfel daar oor. And when in doubt, it's out. When in doubt, it's out. Kijk wat sê Romeine 14 vers 23. Hy wat twyfel as hy eet, is veroordeel, omdat dit nie uit die geloof is nie. En alles wat nie uit die geloof is nie, is sonde. So, as jy absoluut oortuig, dit is die sonde nie. Kan jy vir God getuig en sê, dit is die sonde nie. Hierdie ding is die, wat ek wil betrokke raak, of wat ek wil doen, dit is die sonde nie. En as jy absoluut, in die feit, as jy nog daarover twyfel, van, ek wonder of is dit sonde, dan weet jy, wel, dan is al klaar die moontlikheid, dat daar sonde is, die feit dat jy daar oor twyfel, dan sê dit ons al klaar vir jou, something is not right. Right, dit is een vinnig ene gewees, die achtste toets die kan doen, is dit sonde? Wel, wat die vrugte dra die boom?
Wat een vruchte draai die boom? Die ding wat jy nou wil doen, wat een vrucht draai het? Wat een vrucht gaan dit draai? Wat een vrucht gaan het oplever? Wat jy saai, gaan jy? Maai, onthou dit. So hierdie ding, wat is een vrucht gaan het bring? Wat gaan dit veroorzaak? Wat gaan het veroorzaak in my geestelike leven, my wandeling met die Here? Wat gaan het veroorzaak in my verhouding met die Here? Wat gaan het veroorzaak in my getuienis? Wat gaan het veroorzaak, wat een vrucht gaan hierdie boom dra? En dan hoor het sê Lukas 6 vers 44. Lukas 6 vers 44. Want elke boom wordt geken aan sy eie vruchte. Van doorings pluk een mens toch nie vye nie. En een mens nou ook die druiwe van een doringbos nie. So jy wat sê, maar ek is een kind van die Here. Dra die ding wat jy wil doen, wat jy oorvra. Dra dit die vrucht van die Gees. Dra dit vrucht. Dra dit Godse vrucht. As jy die vrucht dra nie, dan is dat fout. Matteus 12 vers 33 tot 35. Matteus 12 vers 33 tot 35. Julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg. Want aan die vrugte word die boom geken. Sy addergeslag, hoe kan julle goeie dinge, praat terwijl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge te voorskyn. En die slegte mens bring uit die slegte skat slegte dinge te voorskyn. So wat, dat is een vrucht draai hierdie ding? Draai het slechte vrucht of draai het goeie vrucht? En die negende toets die jy dan kan vra, vir, is dit sonde? Wat beveel God vir ons dagelikse leven? So God het vir ons een bevel gegeven vir ons dagelikse leven. En hierdie ding wat ek nou wil doen, dan gaan ek vir julle sê, wat is die bevel? En as ons dan nou hierdie ding gaan doen, gaan dit skade doen aan daar die bevel wat die Here my gegee het? Gaan hierdie ding afbreek gee die bevel wat die Here my gegee het? Gaan het afbreek bring in die woord van die Here? Gaan het afbreek bring in my wandeling met die Here? Nou wat sê 1 Petrus 1 vers 15 en 16? 1 Petrus 1 vers 15 en 16. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. Omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Nou hierdie ding wat ek nou doen, veroorsaak dat ek onheilig optree, of dat ek onheilige dinge doen, of dat ek deelgenootskap uit met onheilige dinge. Breek het my heiligheid af. Breek het af, dat my heiligmaking af. Dan weet jy mos, dit is die van die Here nie. Romeine 12 vers 1 en 2. Romeine 12 vers 1 en 2. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel, as een lewendige, heilige en aan God een welgevallig offer. Dit is julle redelike godsdienst. En word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander, deur die vernieuwing van julle gemoed, zodat julle kan beproef, wat die goeie en die welgevallige wil van God is. So wat sê, God het ons opdracht gegeven, wees heilig, want ek is heilig. So, pastoor, is dit sonde as? Wel, skende die lichaam van Christus. Jou lichaam is een tempel van die Heilige Geest. Ken het jou lichaam. Kom het jou lichaam te na. Breek het jou heiligmaking af. Breek het jou getuienis af. Draar het vrug. Draar het die vrug van die Heilige Geest of nie. Dan weet jy mos nou. En nou kyk ons na die tiende toets. Die laaste toets die ek kan doen. Help ek my swakkere broeder of sister daardeur? Hierdie ding wat ek wil doen, gaan ek een voordeel wees van my naaste, of nie? Want hoor het sê Romeine 15 vers 1 tot 3. En op ons wat sterk is, rus die verpligting om die swakhede te dra van die wat nie sterk is nie. En nie ons self te behaag nie. Want elke van ons moet die naaste behaag met die oog op wat goed is tot stichting. Want ook Christus het homself nie behaag nie, maar soos geskryf is, die smaadhede van die wat u smaad, het op my geval. Het is eintlik baie maklik om op te som. Wat sê ek hier so? Broederliefde. Wat doen het aan my broederliefde? Het is so maklik soos dit. Want wie sê, wat sê 1 Johannes 2 vers 10? 1 Johannes 2 vers 10. Wie sê broeder lief het, bly in die lig. En in hom is geen oorsaak van struikeling nie. So as ek regtig broederliefde het, sal ek jou oorsaak wees van struikeling vir ander nie. Sal ek jou veroorsaak dat aan een van die pad af gaan nie. Jakobus 4 vers 17. Hoor nou hier. Jakobus 4, merk hier die somme vir jou. Jakobus 4 vers 17. Wie dan weet om goed te doen en het nie doen nie, vir hom is het sonde.
So, eindelijk wat hy daar sê, as jy weet wat reg en verkeerd is, en jy sondig nog steeds, sondig jy teen jou eie gewete. As jy weet wat reg en verkeerd is, en jy doen het nog steeds, en jy sondig teen jou eie gewete. Galasiërs 5 vers 14, Galasiërs 5 vers 14, want die hele wet word vervul in een woord, namelijk jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jy sien, dit gaan nie net over is die sonde, is die ding sonde vir jou nie, maar is dit sonde vir my naaste. Na? Jakobus 2 vers 8, Jakobus 2 vers 8, as jylle evenwel die koninklijke wet volbring volgens die skrif, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen jylle goed. Nou ek wil vanmorgen afsluit met die tekstvers, Openbaring 22 vers 14 en 15. Openbaring 22 vers 14 en 15. Luister hulle baie mooi vanmorgen. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hy reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Maar buiten is die honde en die tovenaars en die oreerders en die moordenaars en die afgodedienaars en elkeen wat leens lief het en doen. Lieg jy vir jouself? Lieg jy vir jouself? Vraag net jouself die vraag af. Oor alles wat ek hier genoem het vandag, en jy gehoor het in die toetse, en jy deurgegaan, op die einde van die dag, gaan jy gehoorsaam wees, of lieg jy vir jouself? En dan vraag jy vir jouself die vraag af, is dit sonde? En dan krijg jy nou jou antwoord, lieg jy dan vir jouself? Om nog steeds willens en wetens daarin betrokke te raak. Oppas, jy speel op baie dun ys. Die woord van die Here sê vir ons, wees heilig, want ek is heilig. So hoe gaan jy weet of iets in die wil van die Here is, of nie in die wil van die Here, hoe weet jy of iets sonde is of nie? Daar is jy toetse. En as die ding wat jy voor gevra het, een van die toetse dop, dan dop het die toets. Maar as die toets slaag, en jy kan met sekerheid sê, wel, dit is nie verkeerd volgens die woord van die Here nie. Ja, go away. Die Heilige Gees is so getrou. Maar die Heilige Gees is getrou. Hy oortuig jou van sonde en gerecht en ongerechtigheid. Die vraag is, het gaan jy gehoorsaam wees. Amen. Jezus, jy weet wanneer jy teen jou gewete sondig. Weet jy, iemand wat sondig, ne? Hy sondig met kennis dat hy sondig. Want jy sondig teen jou eie gewete. Wat beteken die woord gewete in Engels? Conscience. Con with science knowledge. Jy sondig with knowledge. Jy sondig teen jou eie gewete. Jy sondig teen jou weet dat jy gesondig het. Iemand wat, kom ek vir sê, mense wat gesondig het, vir my sê, ek nie gewete sonde nie. Ja, jy jok. Jou gewete het vir jou gesê. Jou gewete het vir jou gesê. Dis verkeerd. In jou hart, jy gewete is verkeerd. Die vraag is dit, aan wie gaan jy meer gehoorsaam wees? Aan God of aan die mens? Amen. Kom ons leid. Vader, baie, baie dankie vanmorgen vir hierdie woord. Vader, ek wil bid dat hierdie woord op mense se harte geseën sal word. Heilige Gees, dat u die naprediker sal wees van hierdie woord. Help ons, Heilige Gees, dat ons sal heiligmaking lewe en dat ons getrou sal wees aan die woord. Vader, dankie vanmorgen vir hierdie woord. Sal verseën dit op ons harte en ek bid dit in Jesus naam. Amen.